Môre, môre, môre julle. Dit is die middel van die week. Kan julle glo hoe vinnig hierdie eerste week gaan? Dis Woensdag en ek hoop julle het 'n heerlike nagrus agter die rug, dat julle vars uitgeslaap is en reg is vir 'n splinter nuwe dag van die Here se genade. Is lekker om weer vanmôre saam met julle te wees en so 'n versie uit die Here se woord te deel. En daai versie kom vanmôre uit Jeremia 31 vers 3. Ek het jou nog altyd lief gehad en daarom het ek jou met geduld verdra. Hoor hierso julle, as die Here sê, hy het jou nog altyd lief gehad, dan beteken dit nog altyd. Hy het jou nog altyd lief gehad voordat jy gebore was, voordat jy nog lank in die lewe ooit sou bestaan. Dis hoe ver God se liefde vir jou en my is. Dis net 'n ongelooflike vers hierdie. Weet julle, dit laat my so dink aan jong mense, nê. Hulle word so aangevuur en so meegesleer met liefde. En dan beloof hulle plegtig aan mekaar, ek gaan jou vir altyd lief hê, nê. Maar so rukkie later, dan is daar so 'n verskil van opinie en dan is daai verhouding nou neusie verby. Daai belofte word nou sommer in die asblik gegooi en so 'n paar weke later, dan loop hulle weer 'n nuwe vlooi raak en dan beloof hulle weer van voor af hierdie belofte en so gaan dit maar baie keer met jong mense. Maar weet julle, as onbetroubaarheid een van die eienskappe van 'n romantiese liefde is die teenoorgestelde mos betroubaarheid. Maar betroubaarheid is die merkteken van God se liefde. God het hom daar by Sinaï-berg aan sy volk verbind en hy het sonder ophou voortgegaan om vir hierdie mense lief te wees. Hoe wisselvallig hulle liefde ook al vir hom was, hy het nooit sy liefde van hulle af weggevat nie. Hoe swak hulle geloof ook al was, sy liefde vir hulle het nooit gestaak nie. En dis dieselfde ewigdurende liefde waarmee God vir jou en vir my liefhet. Hy het hulle lief wat lank voor jou in die lewe was en hy het ook hulle lief wat lank na jou gaan kom. Hy het jou lief gehad toe jy gesond was, hy het jou lief gehad toe jy siek was, hy het jou lief gehad in die dapperheid van jou jeug en hy het jou nou nog lief, net soos wat hy jou gaan lief hê wanneer jy eendag op jou sterfbed is en daarna gaan sy liefde in al sy heerlikheid vir jou gewys word. Hy het vir jou lief as dit met jou voorspoedig gaan, hy het vir jou lief as jy in die stof byt, hy het jou lief as almal jou lief het en hy het jou selfs lief wanneer daar niemand anders is wat jou meer wil lief hê nie. Sjoe. Weet julle, in Jesus het sy liefde vir ons die volle uitdrukking gewys. En God wil hê ek en jy moet ook lief hê. Hy weet hoe meer ons liefhet, hoe beter word ons. Hoeveel en watter kwaliteit liefde gee jy? Kom ons bid saam. O Here Jesus, U is die bron van alle ware liefde. Kom vul vir my daarmee. In Jesus se naam. Amen. Dankie julle. Julle moet 'n wonderlike nuwe dag hê. Môre praat ons weer. Totsiens.